sou jy eendag dalk besluit om liedjies te skryf, jou eie liedjie? Dan het mens mos nou een van hierdie goed nodig. Of wil jy nou met jou rekenaar, laptop hier by jou sit en dit sommer tik? Ja, jy kan, maar weet jy hoe lekker is dit as jou pen of jou potlood in jou hand is, tussen jou vingers, gereed om te skryf en nie jou potlood of pen te wil neersit terwyl jy sommer speel nie. Hou hom gemaklik tussen jou vingers en skryf en speel. Baie goeie oefening om die vingers te laat ontspan wanneer daar 'n pen of 'n potlood tussen hulle is en jy speel ook. Daar moet altyd 'n bietjie weerstand wees in die lewe. Die ouens wat bodybuilding doen of wat ook al, dis gewigte, dis goed wat weerstand bied. Nou laat jou potlood vir jou so klein bietjie weerstand bied en kyk of jy nie 'n akkoord of twee kan speel en te sê, okay, dis 'n mooi akkoord, ek skryf hom sommer neer en kom ons draai die volgende akkoord. Maak skryf deel van jou gitaarspel. Maak 'n pen of 'n potlood deel van die proses wanneer jy 'n liedjie skryf.